U is vanoggend, Here. Ek kyk na hierdie prent hier voor en ek besef weer, U het gekom as 'n lam, maar U het opgestaan as die leeu van Juda. Kom vanoggend, moenie jy 'n lammertjie bly nie. Laat die leeu van Juda opstaan binne in jou. Hy wil opstaan, hy wil brul, hy wil roar soos 'n lion. Hy wil heers in hierdie wêreld en hy wil dit deur jou doen. Hy wil jou gebruik om as 'n leeu op te tree. Nie terug te duins vir enigiets nie. Moenie jou gedagtes of jou onsekerheid hom stop nie. Surrender vanoggend. Hy is hier en hy is die opgestaande ene. Hy lewe en hy is die leeu van Juda. En hy heers binne in ons. Ons is sy liggaam, die volheid van hom wat alles en almal vervul. Die volheid van hom is hier vanoggend. Die woord sê, die volheid van God was in hom beliggaam. En in verbondheid met hom deel ons in u volheid. Wow. Is enige iets onmoontlik? Is hier 'n gedagte, is hier 'n persoon vanoggend, is hier iemand met swaar laste wat dink daar's goed onmoontlik wat moet gebeur in jou lewe? Ek het vir jou antwoord, niks is onmoontlik vir God nie. En hy lewe binne in jou. Kry daai leuen uit jou kop uit. Hy het opgestaan en hy lewe en niks is vir hom onmoontlik nie. En hy sal tot in ewigheid heers op hierdie aarde deur ons as sy kinders. Kry daai leuen uit jou kop uit. Maak hom groter as daai leuen. Soos wat hierdie liedjie sê, I exalt thee. Maak hom groter as daai leuen in jou kop. Maak hom groter as enige diskwalifikasie wat nou in jou hart opgaan. U woord sê mercy triumphs over judgment. Mercy triumphs over fear. Ons kry nie wat ons verdien nie. Dis u genade wat inkom. Ons loof en ons prys. Kom ons maak die Here groot vanoggend. Kom ons sing hy nog een keer. Maar kom ons sing dit asof dit bedoel. Maak dit groter as jou probleem. Exalt hom. And I exalt thee. And I exalt thee. And I exalt thee. Oh Lord. Maak hom groot, maak hom groot. And I exalt thee. Yes, Jesus. And I exalt thee. And I exalt thee. Oh Lord. Yes, victory. Ons is meer as oorwinnaars. Ek sien die probleme, ek sien siektes, ek sien alles net wegsmel voor u lig, voor u heerlikheid. Probleme wat opgelos word, Here. Antwoorde wat kom, perspektiewe wat vernuwe word. Wow. Ons het die koning van konings by ons. Niks is vir ons onmoontlik nie. Dankie Jesus vir u liefde. Ons loof en ons prys u in Jesus naam. Amen. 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 Halleluja. Halleluja. Yes man, as jy mens so worship en goed, ek weet nie of julle ook so voel nie, maar jy kry regtig, jy voel hoop, jy voel lekker, hè? Net vir daai oomblik voel jy alles is weg. En dit is hoe ons moet in dit lewe. Ons moet permanent so voel. Dis hoekom Paulus sê, natuurlik leef ons in 'n menslike liggaam. So hy gee erkenning dat jou emosies gaan jou seker maar drop van tyd tot tyd. Maar hy sê, daarom moet ek elke gedagte gevangene neem, sodat ek nie ingee op wat my vlees vir my sê nie. Want daar's 'n opgestaande Here Jesus Christus, en hy lewe binne in jou. Ek sê altyd, ons is 3 in 1, ons liggaam, siel en gees. Jou geesmens is wat die volheid van God het. Hy loop met dit rond.
Jou sielsmens is die een, ons gaan net daarby kom weer, is die een wat twyfel, is die een wat stres, is die een wat angstig is. En hierdie oomblikke, soos hierdie, wat ons nou gedoen het, is ons stir daai siel. Hy liedjie wat ons gesing het net nou, come on my soul, don't you be shy on me. Jou sielsmens, die een wat twyfel, die een wat sukkel, die een wat terughou, die een wat jou verhoed, die een wat sê jou drome of jou planne dis malligheid man, dis daai een wat leuns wat daar inkom, dis die een wat ge-overwhelmed word as daar siekte inkom, dan gee jy jouself die doodsvonnis nog voordat jy dood is. Daai sielsmens, daai een wat jou grootste vyand, wat jy kyk in die spieël, hy moet nie so shy wees nie, hy moet nie downcast wees nie, soos wat David sê, hoekom is jy so teneergedruk, my siel? Hy sê, staan op, yet, I will praise the Lord my God for my salvation. Laat my weer die vreugde, let me experience the joy of my salvation one more time. As iemand wat lewe met 'n oortuiging, maak nie saak van omstandighede nie, soos wat ons laas Sondag gepreek het, maar iemand wat oortuig is, wat met 'n oortuiging loop, ek is 'n geredde, wedergebore mens, ek is op pad na oorwinning toe, maak nie saak van my omstandighede nie, al gaan ek deur dal van donker skare weer, ek is op die regte pad, iemand met 'n oortuiging, 'n ou met rigting, 'n dinamiese, geesgevulde godsmens, is enige iets onmoontlik vir hom, no ways. En dis nie met die verandering van omstandighede wat so ou bestaan. Dis juis in daai omstandighede wat so ou uitslaan. Bestaan. So as jou lewe swaar is, of de mekaar is, of moeilik is, of op die huidige oomblik, is dit juis want daai platforms vir jou gegee, want God wil hê, daai ou moet opstaan. Bestaan. Met Gideon en met David en met Moses, so kan jy aangaan, dit was nie, God het hulle geroep, nie op grond van hulle fisiese vermoëns nie. Verstaan, het gaan nie gegaan oor hulle abilities nie. Moses het gesê, Here, ek kan nie voor mense praat nie. Ek hakkel, ek is insecure. Jeremia was ook te jonk, hy het selfmoordneigings gehad, en so gaan dit aan. Elia ook, hy wou nie meer aangaan nie. Moses het ook gesê, vat my ene, ek kan nie hierdie goed op my eie doen nie. Gideon gesê, ek is die minste van my hele familie, en my familie is die armste van almal, van al die stamme. Ek het die minste aansien. Het nie gegaan oor die fisiese vermoë nie. Gaan oor God se woord. En sy woord is waarheid. Sy woord kan nie verander word nie. Ons mind moet verander word, sodat ons daai onveranderde, solid, vaste, wete, oortuigende, dynamiese, geesgevulde godsmense lewe kan lewe. Ons gaan op sy woord. Op u woord sal ek gaan. En Gideon het gegaan. En jy weet, Gideon, wat die ou van die minste aansien, en die armste van al die stamme, as jy verder daai storie aanlees in Rigters, vanaf Rigters 6, sal jy sien, Gideon het toe later aan mense teëgekom wat sy broer doodgemaak het. En hy vra vir hulle, hoe lyk die ou wie julle doodgemaak het? En hulle sê vir hom, hulle lyk soos u meneer, hulle lyk soos 'n koning. Ja. Van 'n aansien van niks en van absoluut down, omdat hy gerespond het op God se woord, het sy voorkoms, alles het verander aan gestalte van 'n koning, en mense het hom geïdentifiseer as 'n koning met daar loop. So dit gaan nie oor jou fisiese vermoë nie, want as dit daaroor gaan, dan gaan jy 10,000, en ek hoor dit baie in die kerk, mense wat sê, ek kan nie dit of dat, of dit, verstaan, diskwalifikasies, want hulle gaan op hulle fisiese vermoë. Gaan nie oor dit nie. Gaan oor die ou wat ja sê, want hy is oortuig van die geestelike vermoë, die genade van God, sy vermoë om goed te doen deur my, wat nie natuurlik na my toe kom nie. Bonatuurlike vermoë. Ek weet, ek kan getuig af, want ek leef dit uit nou. Ek het baie met die Here gefight. Ek kon nie praat nie, ek kon nie lees nie, ek het te veel gehakkel, so dit wat hier gebeur, is uit en uit God se vermoë. Dis sy werk.
Die eerste keer toe ek gepreek het, en ek klim weer in die kar, ek sit langs aan Jessica, ek het nie geweet hoe 'n kerkdiens moet lyk, of waar om te begin, waar om te eindig nie. As ek nog in Bedaarsel gewees, ek sê vir haar, en ek klim in die kar, en ek sit so, ek sê, wat het nou net gebeur? Sy sê, ek weet nie, maar terwyl jy daar voor staan, het het nie geklink soos jy nie, was totaal ander mens. Kom, die Gees van God, hy werk deur my, en so. Gaan op sy woord. Ek het die Bybel toegeklap en gesê, Here, ek het niks nie. Jy het gesê, jy gaan dit doen. Jy moet dit doen. Alles in jou lewe. Weet, hy wil hê, jy moet kom op daai punt. Mense wat sê, ja, maar God sal nie met jou goed laat gebeur, wat jy nie kan hanteer nie, dis nonsens. Hy laat juist met jou goed gebeur, sodat jy tot op jou einde kan kom, en sy genade is vir jou genoeg. Maar dan begin hy deur jou werk. Wanneer ek swak is ek sterk. So ek soek daai scenario's. Ek hardloop nie weg van daai scenario's af en dink, maar God het my straf my nie. Nee, ek kyk, hy wil iets uit my uitbring. Hy sal jou nie laat val as hy nie weet jy kan opstaan nie. Jy is nooit op 'n slegte spot nie. En die boodskap wat ons hier preek by Koninkryk Woordbediening, ek kyk nou ek gaan deur al my goed hierdie week, en ek kyk wat pastoor Jethro preek, en almal preek. Dit gaan alles, en Dr. Andries sy eerste preekie, is oor die wynsak. Ek kan dit nie, ek weet nie, ek wil dit meer en meer indring, is om hierdie ding moet verander. Ons kan nie net kerk toe kom, Sondag na Sondag, en jy sit, en dink, maar dit is nou genoeg nie. En dit is nie. Jy gaan die koninkryk sien, maar jy gaan nie ingaan nie. 'n onveranderde, wedergebore mind gaan nie in die koninkryk in nie. Hy kan dit sien. Dis wat Jesus vir Nikodemus sê. Jy glo nou. Genade het ingekom, soos wat hy sê in Efesiërs 2, en as gevolg van genade, deur geloof is ek gered. Ja, jy het daai, die kerk is vol van geredde mense. Maar ons het 'n paar wedergebore mense. Verstaan? Gewederbaar. Die een wat hy sê vir Nikodemus, ja, daai ene, jy kan dit sien. Jy sien die koninkryk. Hy sê, en dan gaan hy 2 verse aan. Hy sê, maar as jy nie deur water en gees gebore is nie, die doping bevestig 'n wedergebore, maar hy's 'n public display van ek is gerenew, ek is iets anderste, ek lewe. Hy sê, kan jy nie ingaan nie. So jy kan, daar's 'n verskil tussen sien en ingaan. Die kerk sien die koninkryk, maar daar's net 'n paartjies wat actually ingaan. En dis hoekom ek hierdie goed preek, want as die storm kom, wil ek nie sien die wiele val van die bus af nie. Dan wil ek mense kan kop hou en weet wat hy is. Hier gebeur iets vir my nou huidiglik. Mindset. Nie hier gebeur iets met my nie. Hierdie ding gebeur vir my. En iets gaan gereveal word. My godskarakter gaan uitkom hierso nou. Ek is nie op 'n slegte spot nie. Moenie dink God het jou verlaat nie. Moenie dink hy steun jou of hy straf jou nie. Hebreërs 12 vers 11 sê, op die oog af lyk die straf. Nou daai straf waarvan hy daar praat is 'n teaching. In die Griek sê dit is om te nurture. Jy kan ook die woordjie woestyn daarin sit. Op die oog af lyk die woestyn nie na iets om bly te wees nie. Op die oog af lyk die storm, lyk die teaching, lyk die tugtiging nie na iets om oor bly te wees nie. Maar die een wat hom toelaat om gevorm te word daardeur, hy sê daar so die Amplified Classic, for the time being, no discipline brings joy, but seems grievous and painful, but afterward it yields a peaceable fruit of righteousness to those who have been trained by it, a harvest of fruit which consists in righteousness, in conformity to God's will, purpose, thought, die gedagtes, ons gaan net daarby kom, and action, resulting in right living and right standing with God, resulting, die een wat hom toegelaat word om te gevorm te word, deur sy woestyn, deur sy storm, nie die een wat moan en kla en sê, maar dit gaan oor my abilities, en dit, nee, die een wat hom toelaat, omdat hy vertrou God, dat dit is sy vermoë wat iets in hierdie ding gaan doen, sy gees wat in my werk, sy heerlikheid wat voorskyn gaan kom, wat ek is gemaak vir sy glory, as die beeld gedistort is, aanvaar ek hierdie tight spot waarin ek is. Want enige baba wat gebore word, moet eers deur 'n geboortekind
'n kanaal ook gaan. Dis 'n tight squeeze, maar daai kanaal is vir die baba goed. Dit druk, dis soos 'n massage. Al sy wervels en goed, dit is goed vir die baba om daar te gaan. En as die ander kant uitkom, is dit hierdie wow, next level, nuwe lewe. So, ons moet en dis hoekom ek laas Sondag se boodskap gepreek het van, jy weet, in alles is ons meer as 'n oorwinnaar. Om meer as 'n oorwinnaar te wees, moet ons hierdie scenario's embrace. Dis nie lekker nie. Hy sê daar, for the time being, it seems grievous, painful. Het lyk nie na iets om uit te sien nie, alles behalwe. Maar my oë is nie daarop gefokus nie. My oë is gefokus, oh God, the righteousness of God is going to be revealed in me. There's going to be a fruit of righteousness. When they see me, they see Him. They see somebody that is in right standing, somebody that's got authority. Nie 'n valse autoriteit nie. Nie iemand wat autoriteit uitoefen my wonder gaan dit werk, of verstaan, iemand wat weet dat God is vir hom. Iemand wat weet, ek is meer as 'n oorwinnaar in Christus. Iemand wat weet die prys wat Jesus betaal het aan die kruis. Dis hoekom hy sê ook verder aan in die eerste vers van daai Hebreërs 12. Wat hy sê, ons kyk weg na alles wat ons aandag aftrek. Hy sê, which entangles us. Ons kyk na hom. In daai hele hoofstuk sê hy, so ou, daarom versterk die slap knieë in die hande. Hy sê, maak sterk dit wat pap geword het. Kan hy jou kop reg, sê hy eintlik. En dan sal jy nie geestelik moeg word of uitsak nie. Jy sal deur storms gaan, maar dit gaan jou nie affekteer nie. Is jy lekker nie? Ek weet is jy lekker nie. Is grievous, is pynvol. Om geproen te word is nie lekker nie. Maar jy gaan nie die kingdom search met al jou hart en met al jou siel in 'n comfort zone nie. Dis nie nodig nie. Want alles is lekker. So om uit die comfort zone te kom en om die koning te kry, is die beste. Want nou kan ek lewe met die confidence van die koning. Soek die koninkryk en sy geregtigheid. Jesus sê, moenie worry oor wat jy moet eet of drink of aantrek, al daai goed nie. Hy sê die heidene worry oor daai goed. Verstaan? Die goddelose mense, maar ons worry presies oor daai einste goed. Hy sê prioriteit nommer 1 is soek die koninkryk. Wat is die koninkryk? Dis 'n koning. Hy sê kom by die koning uit. Kry die koning. Die koning is die bron van die koninkryk. Die koninkryk is 'n persoon, dis Jesus Christus. Lukas 17 vers 20 sê hy, moenie vir hulle glo en sê daar is die koninkryk hier. Hy sê dit kom nie met sigbare tekens nie, want die koninkryk is binne in julle. Die koning is binne in jou. Hy sê soek dit. Jou geesmens is voluit van die koning. Maar jou sielsmens is die een wat sê nee, God, hier gebeur iets met my. Nee, ek is 'n victim, ek is al die goed. Meantime het jy die koning en Jesus sê prioriteit nommer 1 is unravel dit, explore dit, maak oop, mediteer. Verander, jou mind moet verander word sodat die koning kan heers, sodat die goed wat jy dink al hoe meer kan word na die beeld van Christus. Dis hoekom Paulus sê ek het die mind of Christ. Dit is daar. Jou consciousness is konstant besig om met die mind of Christ te werk. Jou consciousness sê altyd vir jou, moenie dit doen nie. Dis jou sielsmens wat jy wil opvang nie. Maar jy weet, as jy worship en as jy goed doen vir die Here en ons loof en ons prys en ons bid hom, dan weet ons, die mind of Christ, die sin van Christus het ek. Ek het dit, ek voel dit. Dus kom hy sê, soek dit. Maak dit jou eerste prioriteit in lewe. Ek kan dit nie meer uitdruk nie. Ek preek vir myself ook. As dinge tyd gaan en moeilik gaan ek nie op my emosies oor hoe ek voel nie. Ek het hierdie week 'n paar dae wat ek nie lekker gevoel het nie. Dan stuur ek dit op in my. Ek weet ek voel nie lekker nie, maar daar's ander goed wat ek moet konsentreer op en ek moet fokus op jou woord. Ek moet meditate want ek wil so gou as moontlik ontslaa raak van hierdie angs en hierdie nare
Ek weet nie, mense wat depressed is, ons almal het hulle gevoel gehad van hoe het voel om nie lekker te voel nie, om depressed te wees. Jy weet nie hoekom jy voel soos wat jy voel, jy sien dit is naar. Want in daai oomblik moet jy. Die vlees is nie sterker as die gees van God nie. Jy kan nie toelaat dat hy triumf nie. Jy kan nie toelaat dat jy vir jouself oortuig, dit is my kondisie nou nie. Dis 'n leuen. Dis hoekom Paulus sê, ek weet jy leef in 'n natuurlike menslike liggaam, maar die stryd waarmee ons voer, is nie met menslike wapens nie, maar is geestelike wapens, om strongholds, om vestings af te breek. Is om daai gevoel wat jy het, ek erken dit, ek weet jy is downcast, my soul. Ek wil hê jy moet stir, ek wil hê jy moet die koninkryk soek. Salomo sê in Spreuke, Proverbs 4, verse 7, Spreuke 4, verse 7, hy sê, the beginning of wisdom is, get wisdom, skillful and godly wisdom. For skillful and godly wisdom is the principal thing. Jesus, Mattheus 6 vers 33, the principal thing is search the kingdom, search the king, kry sy mind, kry sy wisdom, kry sy rulership in jou lewe. Dis vital. Want jy moet dink soos 'n koning in die lewe. Want jy is 'n koning en 'n priester. Hy sê, and with all you have gotten, get understanding, discernment, comprehension, interpretation. Hy sê, en alles wat jy kry, en alles wat jy so voorwerk, en so na soek, en so op so gejaag, en so gehand is, hy sê, in all you're getting, get understanding. Om te comprehend wat jou purpose is. God het nie 'n eksperiment gemaak nie, hy het 'n image bearer gemaak. Hy het jou gemaak in die beeld van wat hy is, sodat as jy op aarde loop, dat hy moet manifest. Die onsienlike, die geestesrealm het sienlik geword. Jy is 'n produk van die onsienlike, van die geestesrealm. En dit is jou purpose. Hy sê, Salomo weet, ek meen, toe God vir hom vra, wat wil jy hê? Hy het nie gesê, ek wil klomp geld hê en goed, hy het understanding gesoek vir die volk, vir die mense, om so hulle te kan lei, soos sy pa David. Hy het sy image, sy created image opgeneem. God het my gemaak om te heers. Hy het geklik, en gesê, ek gaan nie vir geld vra nie, ek gaan nie vir die dinge vra nie, ek gaan nie worry oor wat ek moet eet of drink of aantrek nie, maar ek gaan eers die koninkryk soek, ek soek daai understanding, om te kan comprehend hoe die kingdom werk, wat ek moet doen, en God het hom anyway gebless met al die ander goed. Een van die rykste mense wat nog ooit geleef het. Sy jaarlikse inkoms net van goud was 23 ton. Nog nooit was al so wealthy ou nie. Hoekom? Want hy het understanding gehad. Wil jy ryk wees? Kry understanding. Kry die mind of Christ. Filippense 4 vers 17 dink ek sê hy het jou geseën met al die seëninge met die rykdom wat daar is in Christus Jesus. Die koning van die konings, die ou wat die aarde geskep het, die argitek, die meesterbouer, sy mind is in jou. Jy moet access kry. En dit kom nie met 'n proutvol ou ek is gebore so ek hoef nie, dit kom juist met die renewal. Jy moet elke dag met jou mind renew. I must get understanding. Om te kan comprehend, om insig te hê wat gaan aan in my lewe. Hier is 'n storm, wat gaan u reveal in my karakter? Dis besig om te verloor. Ons gebed, ons hele optrede, ons hele lewe, ons hele operation kom uit 'n hoek van oorwinning uit. Ons is nie besig om te verloor nie. Al voel dit vir jou so. Al voel dit vir jou jy's besig om agteruit te gaan of whatever, is 'n leuen, jy's besig om vorentoe te gaan. Ons val nie backwards nie, ons val vorentoe as ons val. So. Is lekker as my seentjie val en hy weet en hy sien daar's iemand rondom om te kan kla of the victim te speel nou nie. En hy staan op en hy skud dit af en hy gaan aan. En ek kan dit raak sien, ek sê dis lekker. Ek sê go. Verstaan? Die Vader is 'n vaderhart. Die Vader is dieselfde met jou. Hy sien jy val. Dus jy staan op, skud dit af. Gaan vorentoe. Ons kan dit goed vat wat Salomo sê.
Hy sê, get understanding. Dis hoekom Jesus het gekom, hy het gesterwe, jy is skoon gewas, sy gees op jou uitgeblaas, jy het die volheid van sy gees, maar jou sielsmens moet gerenew word, verstaan? Jy het die system update is gestuur. Jy moet net klik update, verstaan? Maar ons wil nie update klik nie, ons is install later, ek is eers besig hierso. Verstaan? Jy het, dis hoekom Salomo sê, wat ook al jy kry die update. Jesus, hy sien in sy gees, Jesus is op pad, die gees, die volheid, hy kry die insig Salomo en hy sê, julle weet nie wat op pad is nie. En alles wat jy kry, moenie die goed soekie, soek die update. Weet, ek dink nou daaraan, Jesus praat, was hy, die Matteus 13 goed oor die saad wat gesaai is, en was 4 verskillende plekke, die een is langs die pad, tussen die klippietjies, een is tussen die onkruid, die een is op die vlak grond, en die ander een is op goeie grond, verstaan? So, wat hy sê daar, Jesus sê daar, is net 25% van die mense wat die woord hoor, val in goeie grond. Die res is tussen die onkruid, hulle hoor dit, maar as hulle uitstap, en vrede die sorge van die lewe, pik die saad op weer, verstaan? En ek dink aan Jesus wat, nadat hy opgestaan het hy aan min of meer 500 mense verskyn. Maar net 120, 25% was in die boventrek besig om te bid. Waar is die ander? Verstaan? Net 120 was ernstig op om hulle mind te renew. En op haar oomblik kom, en hulle kry die system update. Gees is uitgestort. Maar die woord sê, hy het om en by 500 mense verskyn nadat hy opgestaan het. Net 25% het het gevat. Dis scary. Want anders te heers jy met 'n slaafmentaliteit. Hy sê in Galasiërs 4 vers 1, Now, what I mean is that as long as the inheritor, the heir, is a child under age, he does not differ from a slave, although he is the master of all the estate. Ek praat nou van die ouens in die kerk wat nie wil verander nie. Wat glo in die Here, wat glo in hulle one-way ticket to heaven, maar hulle wil nie die volheid, die volle lewe optel nie. Hy sê ja, hy is 'n heir, hy besit die hele estate, maar omdat hy nog 'n kind is, en hy wil nie renew nie, hy wil nie die koninkryk soek nie, hy wil nie understanding kry nie, hy wil met sy eie lewe, en net die one-way ticket to heaven vat, verander sy posisie nie as die van 'n slaaf nie. En dis hoekom die kerk se wiele van die bus afval, want ek kry konings en priesters wat heers met 'n mentaliteit van 'n slaaf. En as die storm kom, val die wiele van die bus af, val hulle uitmekaar uit. Dis nie supposed om te wees nie. Dit kom net met 'n renewed mind. Iemand wat surrender, iemand wat sy trots aflê, wat kan erken, ek is verkeerd. Gaan na Prediker 10, vers 16, Ecclesiastes 10, verse 16, Woe to you, O land, when your king is a child or a servant, and when your officials fast in the morning. Hy sê, in die moeilikheid is 'n land, wat sy koning heers met 'n mentaliteit van 'n slaaf. Jy kan dit sien, kyk in die wêreld, kyk in Suid-Afrika, wie almal aan bewind is. Dis nie geredde mense nie, dis slawe. Wat hy sê hierso is, ja, jy kan hom 'n Christen maak, jy kan vir hom alles aantrek, jy kan 'n kroon op sy kop sit, maar as sy mind nie gerenew is nie, beteken dit niks nie. Verstaan? Om 'n kroon op jou kop te sit, wys nie jy het 'n renewed mind nie, dit expose your mind. Dit wys waaruit jy heers. En ek wil hê iemand nie soos wat Jesus kom by die vyeboom
En hy sien, dit identifiseer as 'n vyeboom, maar hy is geen vye aan nie. Verstaan? Jy wil die vrug ook hê. Iemand wat gevorm is daardeur. Op die huidige, op die oog af, lyk dit grievous en painful, jou scenario. But the one, wie een wat hom toelaat om gemol te word daardeur, bring 'n vrug van geregtigheid tevore. Verstaan? Nie 'n counterfeit een met geen vrug het nie. Hy lyk soos 'n vyeboom, maar daar's niks. Die koning is honger. En jy kry die koning van die konings is koning as gevolg van geboortereg. Dis hoekom hy vir Nikodemus ook sê, as jy 'n burger van hierdie koninkryk wil wees, as jy wil ingaan in hierdie koninkryk in, moet jy wedergebore word. Jy moet in die kingdom ingebore word. En al hoe dit gebeur is as jy wedergebore is. Ek renew my mind. Ek gee alles oor. Ek vat nie net 'n one-way ticket to heaven nie. Ek soek die kingdom en sy righteousness. En ek het 'n confidence dat alles gaan volg. Moenie try heers, moenie jouself voel nie. Jy heers met 'n slaaf mentality. En hy sê, woe to you, O land. Hier kom moeilikheid. As die koning 'n brein van 'n kind het. And the inheritance of a child, and the child does not differ from that of a slave. Ja, ek wil nie nog baie eintlik aangaan nie. Ek wil iets doen nog. Want ek kan nou seker nie nog meer sê van renewed mind. Jy moet ergens 'n besluit maak van, God, ek gaan my lewe omdraai. Ek gaan hierdie ding ek ernstig opneem. Ek gaan kyk hoe ek dink. Ek gaan kyk met wie ek praat. Ek gaan kyk hoe ek lewe in hierdie lewe. Hou op sê, ja, maar my bed is opgemaak. Nee. Ek moet nou daarin slaap. Jou bed is nie opgemaak. Jy het daai bed opgemaak, maar Jesus Christus het vir jou 'n nuwe bed opgemaak. Slaap daarin. Moenie jy wil self try regmaak, want as jy jouself try regmaak, ek het al baie keer, dan bevind ek myself in 'n wettiese denkwyse. As dinge swaar gaan, as whatever gaan, dan wil ek nou goed doen om God te impress, sodat my omstandighede moet verander. Moenie dit doen nie. Jy weet, ek sê altyd, as hierdie ding hy kom met 'n user manual uit, in daai manual staan, as iets fout loop met die produk, moet dit self try oopmaak en regmaak nie. Vat hom terug na die vervaardiger toe. Laat hulle kyk na dit. Verstaan? En die user manual sê dieselfde ding. As iets fout gaan met die produk, moenie self try oopmaak en kyk wat aangaan nie. Vat hom terug na die een toe, Jesus Christus, die skepper. Deur hom is alles en vir hom geskep en deur hom word alles in stand gehou. Gaan terug na die ou toe, die vervaardiger toe, sê, hier's iets fout met die produk. Hy sê, okay, my bloed het 'n prys betaal, jy's gerenew, kom ek gee vir jou system update. Aanvaar jy dit of nie? Nee, ek wil sê, ek soek eers 'n system update nie. Dis dan, jy bly in hy gat val die hele tyd. Jakobus 2, ek het dit net gesê, jy meditate, jy sê, mercy triumphs over judgment. Moenie self try regmaak nie. Moenie self uitfigure, ja, my bed is opgemaak. Nee, kom, Jesus Christus het vir my 'n nuwe bed opgemaak. Ek slaap in hom. Mercy, wat is mercy? Mercy is jy kry nie wat jy verdien. Die straf van God moes op jou afkom, maar as gevolg van Jesus se barmhartigheid, as gevolg van sy riches and mercy, kry jy nie wat jy verdien nie. En hy sê, daai gevoel in jou, van jy verwag straf, dis vrees. Hy sê, dis nie van God af nie. Hy sê, maar my mercy triumphs over dit. So as jy so voel, kom in lyn weer, sê, ek slaap in die bed, wat Jesus my opgemaak het. Sy mercy triumph over die judgment, die condemnation, wat ek voel hierso. Ek gaan nie kry, wat hierdie vlees nou vir my vertel, ek moet ontvang nie. Dis al, jy weier om het te aanvaar. Ek kom nie in 'n veroordeling nie, want sy woord sê, sy barmhartigheid triomfeer bo die oordeel. Sy mercy triumph over judgment. Dis hierdie tipe van goed wat jy moet doen. As ek praat van die renewal of your mind, dan is dit 'n voorbeeld van meditation.
Want ek voel downcast, my siel, hoekom voel jy so? Hoekom voel jy so mismoedig? Hoekom voel jy so anxious? En dan kom jy, en nou draai jy self. Nee, ek gaan nie self draai nie. Daar's 'n ou wat klaar gedraai het. Hy het die prys betaal. En sy mercy, sy barmhartigheid, sy rulership, sy autoriteit, triumph over my issue nou, oor my siel, oor my emosies. Ek gaan nie dit aanvaar nie. Jy neem standpunt en jy heers oor die goed. Dit is wat hy gesê het, nog van die begin, in Genesis 4, sit gou 'n stukkie op, in Genesis 4, vers 6 en 7, ek meen, hierso gee God die opdrag van begin van skepping afval, van wat ons moet doen, met ons koppe, hierso, hy sê, and the Lord said to Cain, why are you angry, why do you look sad, and depressed and dejected, hy gaan aan, Vers 7, hy sê, if you do well, will you not be accepted? And if you do not do well, sin crouches at your door. Its desire is for you, but you must master it. Jy weet, daar's soveel, ons het hierdie week ook gepraat by die House of Bybelstudie, as triggers, almal het triggers, dit lê, as 'n trigger, elke ou, ek het al hier voorgestaan, een keer, toe wil iemand hê, ek moet vir hulle bid vir geduld, en net soos wat ek nou vir hulle wil bid vir geduld, kom die Heilige Gees en sê, moenie bid vir geduld nie, jy gaan nie nou bid vir geduld vir hierdie persoon nie, ek sê, omdat die persoon vra vir geduld, is dit wat sy het geduld, sy kry scenario's, sy kry platforms om uit te oefen wat sy het, sy vra vir die Here vir geduld, maar nou stuur hy vir haar scenario's om dit uit te oefen, en sy klikkie, maar ook goed, dis actually wat ek het nie. Verstaan? En so maak ons dit 'n issue in ons lewe, en ons vra vir die Here al die goedheid van dit weg, hy sê, maar dit gebeur met jou, want ek sal nie toelaat dat jy val en nie weet jy gaan opstaan nie, dis omdat jy dit het. Gebruik dit nou, oefen jou geduld uit nou. Moenie dink omdat die environment kom waar jy dit moet uitoefen, jy het dit nie. Dis juist omdat jy dit het. Hy sê, die triggers gaan kom. Sin crouches at your door, but you must master it. Jy moet getrain wees, jy moet jou mind moet so gerenew wees, sodat jy kan comprehend in all your getting, get understanding, sodat jy kan weet, sodat jy kan insien, sodat jy kan master over my thoughts. Dis wat Paulus sê, ek neem elke gedagte om dit gevangene te maak aan die mind of Christ. Verstaan, ek moet dit kan master. Hy sê dit nie sê as jy dit kan doen nie. Dit is jou job om die renewal, om insig te kry, om die kingdom te search en sy geregtigheid, sodat al die goed kan volg. Al moet 'n confidence wees in die goed wat volg, maar die goed volg nie, want ek is behep oor wat kan verkeerd gaan. En ek is geconsume met my lack en ek vergeet wat ek het. Want ek sien net wat ek nie het nie. Hy sê, triggers gaan kom. Mense gaan jou upset. Goeietjies gaan inkom. Maar dit is jou job te master oor dit. Jy moet rule oor dit. Jy moet rein oor dit. Maar jy kan nie heers met 'n slaafmentaliteit hê. Jy kan nie heers as jy nie wil jou mind renew maak. Jy kan nie heers as jy prideful is en sê, ek het dit nie nodig nie. Dan kan jy dit nie master nie. Dit is onmoontlik om te heers oor sonde met 'n unrenewed mind. Want jy het 'n slaaf mind. Jy val vir daai sonde. Ek sê altyd vir mense wat verslaaf is, ek dink ons almal kom uit een of ander vorm van verslawing uit, maar in die verlede het hy hard geklop, daai verslawing. Maar soos wat my mind gerenew word, hy klop nog steeds, maar is baie sagter. Baie sagter. En ek hoef nie meer te reageer op dit nie. Ek het dit gemaster. Almal het 'n ding in hulle lewe. Maar dit begin by die renewal of the mind. En as ons die koninkryk sien, ons gaan nie ingaan nie. Dis wat Jesus vir Nicodemus sê. Jy kan dit sien, jy kan my aanvaar, dat God my gestuur het, want hy sê, jy moet obviously van God afkom, niemand kan die wonderwerke doen as hy nie van die Here af gestuur is. So hy erken Jesus se posisie. En Jesus sê, ja, jy gaan dit kan sien, ek sien jy verstaan het. Hy sê, ja, maar moet weer gebore word, maar hoe? Ek kan toch nie weer in my moeder se skoot kom nie. Hy sê, uit gees, jou geesmens hier binne, jy moet gerenew word.
Jy moet doelbewuste besluite maak, opstaan in die oggend en kyk hoe jy dink, hoe jy praat. 'n Opselfsugtige lewe en jou probleme consume jou en is al wat jy jaag is sukses en goed is. Sukses sal volg. Kyk vir Salomo, get understanding. Get the king, Jesus Christ. The master. Ja. Ons moet in die gees lewe. Jesus sê in Johannes 6, die woorde wat ek met jou praat is gees en lewe. Dit is lewe. Kom ons sluit af met Jesaja 55. Ek wil net so kyk asof die Here ons gaan help. Jy weet, ek wil net vir julle wys wat om jou mind te renew, man, om eerlikheid, om net vir julle 'n tool te kan gee dalk, wat ek baie keer doen, as ek in 'n tight spot, of in 'n tight squeeze is, hoe om uit te kom. Want het is nie net so na gebeur het nie, dis 'n inoefening, elke dag, so kom, dis nie op 'n Sondag hier nie, dis wanneer jy uitstap hier, so met die saad wat gesaai is dit net op 25% grond, of gaan ons vandag op almal se grond saai? Kom jy hier in op 'n Sondag met onkruid en klippe, of kom jy hier in met vrugbare grond wat reeds bewerk is, as gevolg van wat jy in die week gesoek het in die koninkryk? Het jy understanding gekry, jy gaan soek, of kom jy net op 'n Sondag hier toe? Jy kom hier in klaar, omgedol, vrugbare grond, sodat as hy saad val, dat dit op goeie grond val, dat dit kan wortel skiet, dat dit kan doen waarvoor dit gestuur is. Hy sê my woord, kom ons lees, Jesaja 55, hy sê, wait and listen, everyone who is thirsty. Jy weet, voor jy gered is, en goed as jy het daai thirst in jou. Jy mag dalk vanoggend hier sit en ons het daai thirst. Ek is dors. Ek is konstant dors vir die Here. Ek weet nie van julle nie. Ek is nie net op 'n Sondagoggend dors nie. Want anders val my wiele van die bus af in die week. Hy sê, wait, stop waarmee jy besig is met jou besige lewe. Wait and listen. Everyone who is thirsty, come to the waters. In Jesus Christus, waar lewende water is. Kom, julle moet saam met my meditate nou. Hierdie is goed wat jou mind verander. Hierdie is deel van renewal of the mind. Ek wil nie vir jou net 'n Bybelversie lees nie. Ek wil hê hierdie ding moet iets in jou doen vandag. Hy sê, come, and he who has no honey, come, buy and eat. Yes, come, buy priceless spiritual wine and milk without money and without a price, simply for the self-surrendered accepts this blessing. Vir die ou wat oorgee, kom, staan, anders gaan jy nie wil hê nie, jy gaan maak asof jy kom kyk net na die stalletjie, jy wil nie eintlik koop nie, verstaan, hy sê kom, as jy dors, kom vanoggend, kom, hy sê vers 2, why do you spend your money for that which is not bread? Hoekom wil jy self die ouens manual, hoekom wil jy self oopmaak, hoekom wil jy self traditions, hoekom wil jy jou effort vir die vrou wat 12 jaar in bloedvloei al haar geld spandeer het, hoekom wil jy geld spend op iets wat jy nie kan eet nie? Hy sê, which is not bread, and your earnings for what does not satisfy. Hearken diligently to me. Soek die koninkryk. Jesus sê, as jy kry, get understanding. In all your getting, get understanding. Hearken diligently to me and eat what is good, and let your soul delight in fatness, profuseness and spiritual joy. Your soul, ons het net gesê, jou geesmens is die een wat gered is, hy is vol van God. Jou liggaam en jou siel, die siel is die een wat kwaad is, die siel is die een wat revival nodig het, die siel is die een wat gestir moet word, die siel is die een wat beheer moet word deur die gees van God wat in jou is. Hy moet oorspoel in jou sielsmens in. Hy sê, come hearken to me, if you get, in all your getting, get understanding, so dat jy kan weet. Hy sê, soek die koninkryk, kom na my, die wat dors is, hearken to me, and let your soul, hy sê, let, laat toe, ontvang dit, laat dit toe, dat jou soul
delight word in sy fatness, die anointing, daai fatness is Jesus se anointing, die volheid wat oorspoel in jou sielsdimensie in. Laat toe, dat die storm waar jy is, jou gemold word. Laat toe, laat sy geregtigheid tevoorskyn kom. Laat dit toe. Daar gebeur iets met jou en dit gebeur vir jou. Jy's besig om gemold te word in die image of Christ. Allow him to work. Hy is die pottebakker, jy is die klei. Jy sê nie vir hom wat om te maak, hy maak jou, hy vorm jou in sy beeld in. Jy's op pad na iets fantasties toe. Hy sê vers 3, incline your ear, submit, surrender, moenie trots wees nie. Jy gee dit oor, alles wat jy het. Hy sê, incline your ear, submit and consent to the divine will and come to me here and your soul, weer, jou soul will revive and I will make an everlasting covenant or league with you, even the sure mercy and kindness and will and goodwill and compassion promised to David. Hy selfde everlasting to the increase of his government. Jesaja 9, there shall be no end. I will make an everlasting covenant to you. Kom leen net oor na my toe, kom drink so 'n slukkie van my. Laat sak dit jou trots en kom in my in. And your soul, jou sielsmens, jou siel, daai een wat jy dink ek is besig om my kop te verloor. Ek is wat gaan aan in my lewe? Hy sê it will be revived. Ek weet nie van julle nie, maar ek het 'n revival nodig in my sielsmens. Ek het 'n anointing, I need the fatness of Christ in my soul. My mind moet geconsume wees met die mind of Christ. Ek verbeel my nie, ek het dit nie, soos wat Paulus sê, maar ek span my in om dit myne te maak. Vers 6, verse 6, seek, inquire for, and require the Lord while he may be found, claiming him by necessity and by right. Dit is gebore in dit. Jesus Christus het gesterf aan die kruis, en die voorhangs is geskeur, en jy het access, by right of Christ. Call upon him while he is near. Let the wicked forsake his way, and the unrighteous man his thoughts. Renew dit. Let the wicked forsake his way. Hierdie goed is nie geskryf vir die wêreld nie. Hierdie is geskryf vir die kerk. Die boek is nie geskryf vir die wêreld nie. Dit is geskryf vir die kerk. Hierdie is geskryf vir 'n groep mense wat die way of the Lord gelief het. Hy sê, let the wicked forsake his way. Jy wat prideful is, jy wat nie wil surrender nie, forsake your way. Dis teen dit, dis teen die Here. Hy sê, and let the unrighteous man, die een wat dink hy hoef nie te verander nie, his thoughts, the renewal vind hy so. And let him return to the Lord, and he will have love, pity, mercy, triumphs over fear. Mercy triumphs over judgment. He will have mercy for him. Moenie bang wees nie. Daar's mercy, is barmhartigheid. Hy hou nie goed teen jou nie. Hy het die prys betaal vir jou. And to our God, for he will multiply to him his abundant pardon. Wow. Vers 8. For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, says the Lord. Dis omdat jy nie gerenew word hierbo nie, het jy nie sy ways nie. Hy sê, omdat my thoughts nie jou thoughts, omdat jou thoughts nie myne is nie, is my ways nie jou ways nie. Because you don't want to renew, you only want to use me for a one-way ticket to heaven. You can only see the kingdom. You will not enter, you will not experience kingdom living while here on earth. I say, forsake your ways. Want jou thoughts is nie my thoughts nie. Daarom is my ways nie jou ways nie. Daarom kan jy nie die kingdom life nie. God het vir jou 'n way van lewe.
He's got his way. Hy sê in Jeremia 29, I know my thoughts. Hy sê, because your thoughts are not my thoughts, you don't know my ways. I say, but I know the thoughts I have towards you. It is for well-being. It is to prosper. It is for future. It is to prosper. It is to prosper. It is for well-being. Die storm is nie gestuur om jou te vernietig nie. Dit is om te reveal wie hy is, want sy gedagtes teenoor jou is om te prosper. Sy gedagtes oor jou is well-being. Hy dink goeie goed oor jou. Oh God, what is man that you are mindful of him? His mind is full of thoughts for you. Hy is mindful oor jou. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways. My thoughts higher than your thoughts. Hierdie moet 'n begeerte wees in julle, in ons almal, om daai hoër denk is daarom, aangesien jy in Christus is, slaan jou gedagtes op na die dinge daar waar Christus Jesus in die regterkant van God is, in daai hoër denkwyse, daai hoër dimensie. Jy moet hoor, klink, sien, proe, alles op 'n ander vlak. As die wêreld vir jou encounter, dan moet hulle sê, wow, what is this? Vers 10, amper klaar, moenie vaak raak nie. For as the rain, ek kan heel dag hierdie doen, want dit is meditating, hierdie is mind renewal stuff. As jy wil huis toe gaan, jy kan maar gaan as jy wil gaan. Vers 10, for as the rain and the snow comes down from the heavens and return not there again, but waters the earth and make it bring forth and sprout, that it may give seed to the sower and bread to the eater. Vers 11, so shall my word be that goes forth out of my mouth. It shall not return to me void without producing any effect, useless, but it shall accomplish that which I pleased and purposed, and it shall prosper in the thing for which I sent it. It shall prosper. It shall accomplish. Hy sal die werk voltooi wat hy begin het in jou. En jy gaan prosper. In die storm prosper jy. Maar soos die reën, ek sê altyd, hierdie is die meditation. Soos die reën uitval, sê hy, so is my woord. En dit val op die grond, en dit bring altyd iets tevoorskyn. Hy sê, dit is, ek sien dit altyd so in, soos ek sien die woord, soos wat ek het nou ek lees dit, en soos wat ek het nou gesê het, jy weet, as die reën afval, dan gaan daar altyd weer verdamping gaan weer op. So die reën val, en dan vog verdamp weer, en dan reën het weer. Verstaan? So maar daai verdamping is die reën, is die woord van God wat kom, en dan my meditasie is, ek verdamp het weer op, ek mediteer op sy woord, ek lees het hard op, ek sê, let my ways be your ways, my thoughts, your thoughts, ek meditate op hierdie goed, en dan word het weer reën, en het kom weer op my af, en ek prosper weer, verstaan, en ek word gerenew, dit is hoe jou mind gerenew word, jy vat sy woord, want is reën wat kom. En ek sê, Here, ek wil nog reën. Hy sê, maar meditate op my woord. Stuur die goed op, soos verdamping. Laat dit weer kom. Sê, op, weer. Laat ek prosper. Laat daai woord wat jy vir my gestuur het, jou purpose in my, wat jy het gemaak in sy image, laat hy prosper, laat hy doen waarvoor hy gestuur is. Ek is 'n ambassadeur van God. Gesand, iemand wat optree namens die koning, laat hy prosper, laat hy doen waarvoor hy gestuur is, Here. Elke een wat hier sit, hy's gestuur, hy's gemaak, hy's 'n gesand, hy's 'n ambassadeur, laat hy prosper, laat hy doen, laat hy dit waarvoor hy gestuur is, nie leeg terugdraai nie, maar sal doen waarvoor hy gestuur het, Here.
En die woorde wat hulle praat, sal uitgaan en sal dinge verrig. Met autoriteit, nie met 'n slaafmentaliteit nie. Meditate op God se woord. As jy nie weet hoe om jou mind te renew nie. Sê hierdie goed. Psalm 23. Die Here is my herder. Wat sê ek, Here? U is my herder. U is my herder. Soos 'n skaapie wat nie weet waartoe nie het. Ek 'n herder. Here, u is my herder. Ek weet niks nie. U weet, Here, u is my herder. I lack nothing. Laat dit waar word vir jou. Moet nie net sê nie. Laat dit waar word. Ek kom niks tekort hê. Wow. U lei my op paaie van geregtigheid. Wow. Jy sien, hy gaan op. Sy woord gaan op. Het kom weer af op my. Ja. Jy is op die regte pad. Maak nie saak wat jy, alles het 'n dal van donker skare weer. Hierdie is 'n pad van geregtigheid. U het vir my 'n tafel gedek in die aangesig van my vyande. Ja, ek het moeilike omstandighede. Ja, daar is vyande. Daar is goed teen my, magte en gesagte, maar in al die goed is ek meer as 'n oorwinnaar. U het vir my 'n tafel gedek in die aangesig van my vyande. Wow. Wow, laat dit afkom op my, Here. Laat dit afkom op my, reën op my. Wow. Your rod and your staff, it comforts me. Wow. Wow. Soos 'n skaap wat afgaan van die pad af, hak my weer terug. Daai staff, daai kierie van jou, dit is my comfort. Op die oog af lyk dit nie na iets om oor bly te wees nie, maar die een wat hom toelaat om gevorm te word daardeur, sal vrug van geregtigheid tevoorskyn bring. Wow. Goedheid en guns volg my al die dae van my lewe. Laat dit afkom op my, Here. Laat die reën afkom, ek stuur dit op en af. Meditate. Goedheid en guns volg my. U huis bly ek al my dae. Weet jy nie, jy's 'n tempel waar die Heilige Gees woon nie. Hier bly ek. Hier oor verheug ek my. In hierdie tempel is ek bly. Ek is content. Want Christus Jesus het sy woning kom maak hierso. Wow. Dank u, Jesus. Dank u, Jesus. U is waarlik in ons. U is in ons. U is in ons. Jesus. Dank u, Here. Dank u dat u in ons woon. Ja. Dat ons dit nooit vergeet nie. Heilige Gees, u werk is om Jesus te verheerlik binne ons. Mag ons dit nooit vergeet nie. Herinner ons aan waar ons uitstap hier so vandag. Heilige Gees, hou aan met preek, hou aan met herinner. Jesus leef in ons. As ons swak is ons sterk. Want u genade is genoeg. U krag kom tot werking. Wanneer ons swak is Jesus in ons. Wow, dank Jesus. Bless almal. Is u liggaam. U kyk so mooi na u liggaam. Elkeen wat hier sit. Alle siekte, alle onreinhede, alle orde wat nie reg is nie, kom reg in die liggaam van Christus. Dat u koninkryk kom, soos in die hemel, so ook op die aarde. Vrede,
Alles reg, alles in plek. Niks uit plek uit nie. Orde. Goddelike orde in elkeen se liggaam. Genesing. Prosperity. Goedheid en guns. In Jesus naam. Amen. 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 Dankie julle.